Eendag lees 'n 12-jarige ouwe seun 'n boek oor sterrekunde, waarna hy nie weer skool toe wil gaan nie. So neem sy ma hom dan na die huisdokter en die vra hom, Billy, wat is fout? Hoekom wil jy nie meer skool toe gaan of huiswerk doen nie? Omdat ek in hierdie sterrekundige boek, sê Billy, gelees het dat die son eendag gaan uitbrand en dat alle lewe op aarde dan tot 'n einde sal kom. Wat is die nut van enige iets doen as alles op die ou end vir ewig sal doodgaan? Die seun se ma was hysteries. Dis nie iets waaroor jy beheer het nie. Vergeet daarvan en kom tot jou sin, my kind, het die ma uitgeroep. Die dokter het geglimlag effe geamuseerd en sê vir Billy, jy hoef jou nie in elk geval hieroor te bekommer nie. Teen die tyd dat dit gebeur, is ons almal alreeds lank al oorlede. Die gesprek tussen seun, die ma en die dokter onderstreep natuurlik 'n groot probleem, die siening dat alle lewe uiteindelik vir ewig sal doodloop. Gelukkig hoef ons bestaan nie by die dood te eindig nie, inteendeel, ons het die opstandingshoop, as ook ewige lewe in 'n nuut gemaakte wêreld. My naam is David Keen en hierdie is SSL. Baie welkom by Sabbatskoolles, nog 'n bespreking van ons weeklikse Sabbatskoolles. Ons is hierdie week by les 13, dis die laaste les vir hierdie kwartaal. Les 13 en die opskrif is Herskepping van die aarde planeet. Herskepping van die aarde planeet. Ons geheeteks hierdie week is in Jesaja 65 vers 17 en het lees soos volg. Kyk, ek skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Die vorige dinge sal nie meer onthou word nie en in die gedagtes opkom nie. Ek lees weer Jesaja 65 vers 17. Kyk, ek skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Die vorige dinge sal nie meer onthou word nie en nie in die gedagtes opkom nie. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, dankie vir die voorreg om hierdie lesse saam te kan bespreek. Sal U ons asseblief hierin seën en mag U Gees ons lei. Spirit in Jesus se naam. Amen. Terwyl die hond so blaf daar in die agtergrond, wil ek net weer my liefie aan julle voorstel. Hallo my skat. Papa se liefling. Sy is saam met ons vandag hier by SSL. Hier is haar plekje waar sy altyd by haar papa sit. Net hier so lê my skat, hoor. Ja, dankie Vader vir nie net vriende, familie en geliefdes nie, vir wie ons met wie ons liefde kan deel nie, maar ook ons viervoetige diere, viervoetige kinders, sal ek eerder so stel. Ons Sondag se opskrif vir hierdie les is 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Donderdag gaan ons kyk na 'n hemelse magneet, maandag na 'n hemelse magneet. Dinsdag is sendelinge en kerkleiers. Woensdag se opskrif is 'n geloofsgemeenskap. Donderdag is so sal julle nageslag en julle naam bestendig wees. En ons gaan kyk na twee hoofstukke en die hoofstukke waarna ons kyk hierdie week wat die laaste week is van die les, van die kwartaal, is hoofstukke 65 en 66, die twee laaste hoofstukke. Ons gaan noodsaaklik kyk na Jesaja 65 vers 17 tot 25, Jesaja 66 vers 1 tot 19, en Jesaja 66 vers 19 tot 21, en dan ook Jesaja 66 vers 22 tot 24. Vir diegene van julle wat graag julle Bybel so lank wil regkry, hulle wil ook maak by daai gedeeltes. Sondag begin ons met Jesaja 65 vers 17 tot 25 en weer Sondag se opskrif vir 21 Maart is 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. En Jesaja 65 vers 17 tot 25 lees soos volg te sê, want kyk, ek skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde, en aan die vorige dinge sal nie gedink word en hulle sal in die hart nie opkom nie. Maar wees julle bly en juig vir ewig oor wat ek skep, want kyk, ek skep Jerusalem om te juig en sy mense om bly te wees. En ek sal juig oor Jerusalem en bly wees oor my volk, en daarin sal nie meer gehoor word die stem van geween of die stem van geskreeu nie.
Daar vandaan sal nie meer kom as sy gelink van 'n paar dae of 'n grys aard wat sy daar nie voluit uitlewe nie. Want 'n seun sal sterwe 100 jaar oud en wie sondig sal 100 jaar oud deur die vervloeking deur die vloek getref word. En hulle sal huise bou en bewoon en wingerde plant en die vrug daarvan eet. Hulle sal nie bou dat 'n ander dit bewoon nie. Hulle sal nie plant dat 'n ander dit eet nie. Want die dag van my volk sal wees soos die dag van die bome en my uitverkorenes sal die werk van hulle hande self geniet. En hulle sal hulle nie vergeefs vermoei of baar vir skielike ondergang nie, want hulle is 'n geslag van die wat deur die Here geseën is en hulle nakomelinge is by hulle. En voordat hulle roep, sal ek antwoord, terwyl ek nog spreek, verhoor ek. Die wolf en die lam sal saamwy en die leeu sal strooi eet soos 'n bees. En stof sal die voedsel van die slang wees. Hulle sal geen kwaad doen of verderf aanrig op my heilige, op my hele heilige berg nie, sê die Here. Dis dan nou Jesaja 65 vers 17 tot 25 gewees. Nou ons geheeteks is Jesaja 65 vers 17, hierdie eerste gedeelte. Wat vir ons sê, want kyk, ek skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde en aan die vorige dinge sal nie gedink word en hulle sal in die hart nie opkom nie. Daai vers het my nogal dink aan Openbaring 21 vers 1 wat sê en ek het 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gesien want die eerste hemel en die eerste aarde is verbygegaan en die see was daar nie meer gewees nie. En dit is asof Johannes in die boek Openbaring hierdie woorde geëkko het wat ons hierso kry in Jesaja 65 vers 17 hierdie eerste vers. Wat sê, want kyk, ek skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde en aan die vorige dinge sal daar nie gedink word en dit sal in die hart nie opkom nie. Ek wil graag hierso uit my Bybel uit deur hierdie verse gaan. As jy mens gaan kyk vanaf vers 18 af, lees dit verder. Dit sê maar wees julle bly en juig vir ewig oor wat ek skep, want kyk, ek skep Jerusalem om te juig en sy mense om bly te wees. En ek sal juig oor Jerusalem en bly wees oor my volk en daarin sal nie meer gehoor word die stem van geween of die stem van geskreeu nie. Nou wat vir my ook baie baie mooi is hierso is dat net soos wat ons vers 1 en van Openbaring 21 amper 'n ekko was van Jesaja 65:17 vind ek ook dat vind ons dat hierdie vers 19 wat sê en ek sal juig oor Jerusalem en bly wees oor my volk en daarin sal nie meer gehoor word die stem van geween of die stem van geskreeu nie. Openbaring 22 vers 4 en 5 sê is die soort gelyks wat ek gesoen toe gaan. Dit is Openbaring 22 vers 4 en 5 sê en hulle sal sy aangesig sien en sy naam sal op ek is by 22 skus 21 vers 4 en 5. En God sal al die trane van hulle oë afvee en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste ding het verby gegaan. En hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. En dit is vir my baie, baie mooi. En is vir my baie dieselfde as wat ons vind hierso in Jesaja 66. Ek gaan nou vers 20 lees. So lees verder, sê daar vandaan sal nie meer kom 'n sygeling van 'n paar dae of 'n grys aard wat sê daar nie vol uitlewe nie. Want 'n seun sal sterwe 100 jaar oud en wie sondig sal 100 jaar oud deur die vloek getref word. Nou, hier is 'n teksvers wat ek in my kop moet krap. Want ons lees in vers 17, want kyk, ek skep 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. En aan die vorige dinge sal daar nie gedink word nie en dan sal in die hart nie opkom nie. Hierdie nuwe hemel en nuwe aarde is tog, dis mos die herskepping. Dit moet tog die herskepping wees. Aan die einde, wanneer die Here die hemel en die aarde gaan nuut maak, na die 1000 jaar, dit gaan begin met Jesus se wederkoms, en na die 1000 jaar, gaan die oordeel wees, en wanneer die oordeel verby is, dan gaan God een nieuwe hemel en een nieuwe aarde skep. Maar, daar gaan ons nie dood wees, in die nieuwe hemel en nieuwe aarde, nie, of hoe. Toch sê dit hier so,
Daar vandaan, vers 20 van Jesaja 65, daar vandaan sal nie meer kom een suigering van een paar dagen of een grijs haar, as jy daar nie vol uitleven nie, want die seun sal sterwe 100 jaar oud, sterwe op die nieuwe hemel en nieuwe aarde, en wie sondig, gaan al sonde wees, sal 100 jaar oud dier die vloek getref word. So, hierso is nog wel een kopkrap. Nou, ons weet dat Jesaja skryf in beeldspraak. Die taal wat hy gebruik is nie regheid taal nie. En ons, het is nie altijd makkelijk om te interpreteer wat is wat hy sê nie. Ons het gesien in baie profesie, het hy in een profesie gepraat van wat gaan gebeur in die volkse tyd, en dan het ook gegaan oor wat gaan gebeur wanneer die Messias kom, dat het ook gegaan oor wat gaan gebeur wanneer Jesus kom, en diezelfde profesie het gegaan oor wat gaan gebeur met die nieuwe hemel en die nieuwe aarde. En dit is wat hierdie geskrywe van die boek Jesaja baie keer bietjie moeilik maak. Nou, daar is verskillende maniere hoe ons daarna kan kyk. Ons, die skrywer van die lesie, sê byvoorbeeld Jesaja 65, waar die skepping van die nieuwe hemel en nieuwe aarde as een proces uitgebeeld. Met ander woorde, hier is Jesaja bezig om te kyk na die tydlyn, op pad na die totale vernieuwing van die hemel en die aarde. En hy sien dit as een proces. Nou, dit is een verduideliking, maar dan het ek nog een paar vrae, want het sê, want die seun sal sterwe 100 jaar oud. En hierso wanneer praat van die seun, praat van een jong man, een jong persoon, een kind. Nou, wanneer jy 100 jaar oud is, is jy nie kind nie. So, is het moontlik dat hierdie beeldspraak is, wat sê dat die kind sal ophou om een kind te wees, wanneer hy 100 jaar gelewe het, want ons weet, ons gaan lewe tot in alle ewigheid, ons gaan ewige lewe ontvang, en wie sondig sal 100 jaar oud dier die vloek getref word. Dit is moeilik, as daar enig iemand is wat enige antwoord vir ons daar so het, dit is nou die verduideliking wat die lesie vir ons gee, die lesie brei nie baie daar oor uit nie, want het sê, soos wat hulle sê, is het asof hy na die proces kyk, na die tyd kyk, die verloop van tyd, die tydlyn van die verlossing van die Here, wat een proces is. En natuurlijk die einde vind ons daar so in vers 25, waar ons nou gaan bykom, waar het sê, en die wolf en die lam sal saamwyn. Maar as daar iemand is wat vir ons bietjie duideliker verduideliking daar so wil gee, sal het waardeer. Los vir ons kommentaar hierso op ons YouTube-blad. Jy kan ook na ons Facebook-blad toe gaan, al die skakels is hieronder, as ook ons webtuiste, waar u een kommentaar kan los en vir ons kan boodskappe stuur. Vers 21 en 22 van Jesaja 65, en hulle sal huise bou en bewoon en wingerde plant en die vrug daarvan eet, en hulle sal nie bou dat een ander dit bewoon nie, hulle sal nie plant dat een ander dit eet nie, want die dag van my volk sal wees soos die dag van die bome, en my uitverkorene soos die werk van die hande, sal die werk van hulle hande self geniet. Nou, as mens denk in die tyd van die volk, in die tyd wat hierdie geskryf is, wat die mens moet ook denk in wat sy tyd en vir wie dit geskryf was, sal die mens duidelik sien dat die volk was constant aangeval gewees. Hulle was geteister gewees dier die heide nasies, en dan het hulle net klaar geplant en net gewacht, dat hulle net geoes het, en as die vijand kom, hulle inval, en hulle sal al hulle oes wegvat, en hulle sal die oes, want hulle al die moeite ingesit, en dit basis verniet. Vers 23, hulle sal hulle nie te vergeefs vermoei, of baar verskielike ondergang nie, want hulle is 'n geslag van die wat dier die Here geseën is, en hulle nakomelinge, is by hulle, en hierdie woorde, hulle nakomeling is by hulle, is prachtige woorde. Hoeveel van ons het al geliefdes verloor, ons ken die pijn daarvan, ons weet hoe seer dit is, en hier sê dit in hulle nakomeling is by hulle. So hierdie skrywe van Jesaja 65, is moontlik hoe Jesaja kyk na die loop van die tyd,
tot en met die totale herstel. En dit word gemeng met sprake van die uiteindelijke herstel en die proces van herstel. Want ons weet dat ons gaan ook huise bou, ons gaan wingerde plant en ons gaan van ons eie vrug geniet, ons gaan nie werk om ander mense ryk te maak nie. En dis een van die groot dinge waarna ons uitsien op die nieuwe aarde en die nieuwe hemel. Ek lees vers 24 en 25, en sê, en voordat hulle roep, sal ek antwoord, terwijl hulle nog spreek, verhoor ek. En dan 25, wat vir ons sê, dat hy praat nie net van en oor die tyd van die verlossing van die volk, die herstel van Jerusalem, in die 35 sê, en die wolf en die lam sal saamwei, en die leeuw sal strooi eet soos 'n bees, en stof sal die voedsel van die slang wees, hulle sal geen kwaad doen of verderf aanrig op my heilige berg nie, sê die Here. Hoofstuk 11 van Jesaja het ons in de vorige les gesien, dat hier diezelfde taal gebruikt wordt. Kom ons kijk gou daarna, hoofstuk 11. Vers 6 tot 8, dan wy die wolf by die lam en die luiperd gaan lê by die bokkie en die kalf en die jong leeuw en die vetgemaakte vee by mekaar en een klein seentjie sal hulle aanja, die koei en die berin wy en hulle kleintjies lê by mekaar en die leeuw eet strooi soos die os en die suigeling speel by die gat van die adder en die gespeende kind steek sy hand uit naar die kuil van 'n basilis. Nou ons het hier dieselfde probleem gekry hierso, toe ons Jesaja hoofstuk 11 bespreek het, want het het gepraat hierso van wat gaan gebeur met die volk, dat hulle uit ballingskap uitgeroep gaan word, maar dan praat het nou weer van hierdie wolf wat by die lam gaan lê, en sovoort. Die self type spraak sien ons in Jesaja 65. So ja, dit is nogal een uitdagende gedeelte hierdie, wat nie altyd baie duidelik is nie. Kom ons beweeg maandag toe. Maandag is een hemelse magneet. Een hemelse magneet vir 22 maart. Jesaja 66. Ons gaan nou hoofstuk 66 toe, die laaste hoofstuk van Jesaja. En ons lees vers 1 tot vers 19. En het lees soos volg. So sê die Here, die hemele is my troon en die aarde die voetbank van my voete. Waar is dan die huis wat julle vir my sal bou? En waar die plek wat my rusplek sal wees. Want my hand het al die dinge gemaakt, en so het het alles ontstaan, spreek die Here. Maar op hierdie een sal ek let, op hom wat arm is en verslaaf van gees, en wat bewe vir my woord. Nou hierdie selfde idee het ons gekry in die vorige les, waar die Here sê waar sy woonplek in die hoogste hemele is, en ook by die wat verslaaf van gees is. Dit is vertroosend dat die Here is daar by ons, dis sy woning, wanneer ons harte seer is. Kom ons gaan aan. Wie een bees as offerslag, is soos hy wat een man doodslaan. Wie een lam offer, soos hy wat een hond sy nek breek. Wie een spysoffer bring, dit is varkbloed. Wie wierook as gedenkoffer bring, soos hy wat wat een afgod prys. Soos hulle hul eie wee verkies het, en hulle siele behaag het in hulle verfoeisels. So sal ek ook hulle ongeluk verkies, en wat hulle met skrik vervul, oor hulle laat kom, omdat ek geroep en niemand geantwoord het nie. Ek gespreek en hulle nie gehoor het nie, maar hulle het gedoen wat verkeerd is in my oë, verkies wat my nie behaag nie. Hoor die woord van die Here, julle wat sy woord, wat vir sy woord bewe, julle broers, julle haters, wat julle verstoot, om my naam ontwil, sê, laat die Here heerlik word, dat ons julle vreugde kan aanskou, maar hulle sal beskaamd staan. Hoor, een rumoer uit die stad, hoor uit die tempel, hoor, dit is die Here wat sy vijande hulle dade vergelde. Voordat sy weeg gekry het, het sy gebaar, voordat smart oor haar gekom het, is sy van 'n seentjie verlos. Wie het so iets gehoor? Wie het sulke dinge gesien? Word een land op een enkele dag gebore, of word een nasie met een slag gebaar? Want Sion het wee gekry met een sy kinders gebaar.
sou ek na by die geboorte bring en nie laat baar nie, sê die Here, of sou ek wat laat baar self toesluit, sê jou God. Wees bly saam met Jerusalem en juig oor haar, almal wat haar lief het. Wees vrolik saam met haar, baie vrolik, almal wat oor haar treurig gewees het, sodat jy kan suig en versadig word aan die bors van haar vertroostinge, sodat jy kan uitdrink en jylle verlustig in die oorvloed van haar heerlikheid. Want so sê die Here, kyk, die vrede lei ek na haar toe, soos 'n rivier en die rykdom van die nasie, soos oorlopende stroom. En jylle sal juig, jylle sal op die heup gedra word en op die knie getroetel word. Soos iemand wat deur sy moeder getroos word, so sal jylle getroos, so sal ek jylle troos, en jylle sal in Jerusalem getroos word. En jylle sal het sien en jylle hart sal vrolik wees en jylle gebede sal groei soos die jong gras. Dan sal die hand van die Here bekend word aan sy knegte en hy sal sy vijande grimmig wees. Want kyk, die Here sal kom in vuur en sy waan soos 'n stormwind om in hittigheid sy toren te openbaar en in vuurvlamme sy dreiging. Want met vuur en met sy swaard sal die Here strafgerig hou oor alle vlees, en hulle wat deur die Here verslaan is, sal baie wees. Die wat hulle self heilig en hulle self reinig vir die tuine, terwyl hulle die een nadoen wat in die middel staan, wat varkvleis eet en vervoesels en muise, almal saam sal hulle tot niet raak, spreek die Here. Maar ek ken hulle werk en hulle gedagtes. Die tyd kom dat ek al die nasies en tonge versamel, en hulle sal kom en my heerlikheid sien. En ek sal 'n teken onder hulle doen en vrygeraaktes uit hulle stuur na die nasies, na Tarsus, Pol en Lut, wat die boog span, na Tabul en Javan, na die ver kuslande, wat my tyding nie gehoor en my heerlikheid nie gesien het nie, en hulle sal my heerlikheid onder die nasies verkondig. Dit was dan Jesaja 66 vers 1-19. Nou vers 2 sê ek red en herbevestig die ootmoedig is, diegene wat vir my woord bewe. Wat beteken dit om te bewe vir Godse woord? Beteken dit ons moet bang wees? Party mense sê nee, dit is nie, dit is 'n vrees van, ooh, kyk dit hoe wonderlik is die Here, maar ja, dit ook, maar ook God is groot, wie hy is. Moet ons laat bewe, moet ons laat besef, hier is nie net enige wese, 'n mens of iemand met wie ons te doen het nie, dit is God almagtig. Jesaja 40 vers 1 sê die Here weer dat hy hulle sal vertroos. Jesaja 76 vers 13 ook. Nietemin gaan hy diegene wat teen hom rebelleer vernietig. Hierdie rebelle sluit onder meer die volgende persone in. So hier is drie groepe wat hier genoem word, wat ingesluit word. Eerstens diegene wat die voorgeskrewe offerrituele as hol simbole uitvoer. Ons gaan 'n bietjie daarna kyk, dis nogal erg hoe dit beskryf word hierso. In ons volgende vraag. Die volgende is diegene wat sy getroue volgelinge haat en verwerp. Dis in Jesaja 66 vers 5. Die vorige ene, diegene wat voorgeskrewe offerrituele as hol simbole uitvoer, is Jesaja 66 vers 3 en 4. En ons kan ook kyk Jesaja 1 vers 10 tot 15, praat ons dieselfde. Daar waar die Here sê, is dit die vas wat ek verkies? En diegene wat sy getroue volgelinge haat en verwerp, Jesaja 66 vers 5, en dan die volgende wat in 66 vers 17 gevind word, is die wat verfoeilike heidense gebruike navolg, die eet van vleis en varkvleis en dinge wat hulle in die tuine doen. Dit is dan die drie groepe mense wat hier genoem word in Jesaja 66, waarop die Here se wraak uitgeoefen gaan word. Maar nou, vra hulle hierso, kom ons kyk gou weer na vers 3. Vers 3 sê die volgende. Dit sê, wie 'n bees as offer slag, nou ons weet daar was die offersysteem gewees, wat God vir hulle gegee het, kom van God af. Dit is nie hulle idee gewees nie. Dit is 'n voorskrif van God af, die offersysteem. Maar kyk wat sê die Here hierso, wie 'n bees as offer slag, is soos hy wat 'n man doodslaan. Nou dink nou terug aan wat God gesê het, in hoofstuk 1 van Jesaja van vers 10. Hy sê, om te vas, slaan julle met die vuis. Nou hierso weer, is kom dieselfde gedagte, wie 'n bees as offerslag, is soos hy wat 'n man doodslaan. Wie 'n lam offer, soos hy wat 'n hond se nek breek, as 'n tipe mens doen dit.
En dan kom hy en hy slag een lammetjie. Nou, ek het vir slagpale gewerk, so kort rukkie. Dit was my baie, baie erg geweest. Hoe die dieren doodgemaak word en betekent die vreselijkste dinge. Gelukkig voordat ek daar aan gewoond kon raak het, is ek daar weg. Maar ek was verstom geweest oor die slachters. Vir hulle is het niks, is absoluut niks nie. Dit is alledaags. Hoe hulle daai dier vat, die dier is doodshok met die skape word, dus die skape word met die specifieke plek en op die specifieke tyd, is het so'n groot tang wat die skape dan vang op sy kop, so langs die kante, by sy oe, en dan shok hy, en dan shok hy bewusteloos of dood, en dan skop hy om, en dan terwyl hy op sy halfskop, word hy in sy enkel opgedrukt dier een pen, en opgetrek, en dan word sy keel afgesny, en word geslag. Maar laat doen het so metories, dit is so, het is niks vir hulle nie. En ek was getraumatiseer daardoor, en dit wys net weer eens, wat die gevolg van sonde is. Dit verharde hart, dat jy kan een lammetjie offer, maar het doen niks in die hart nie. Stel jouself voor, as jy een lammetjie self, sy keel moet, een prachtige, onskuldige lammetjie sy keel moet afsny, wat het dan ook gaan doen? Maar net soos vir die sonde is, kan mens verhard word daarin. En dit is asof het niks is nie. Wie een lamoffer, soos hy wat die hond sy nek breek, het is vreselik. Wie een spysoffer bring, dit is varkbloed, wat een groot vervloeking. Wie ook as gedenkoffer bring, is soos hy wat die afgod prys, soos hulle eie weer verkies het, en hulle siele behaal het, en hulle vervoesels. Nou vraag hulle hierso, wat sê dit vir een mens? Wat er geestelike beginsels kom, die leser hier tee? Hoe kan een mens diezelfde idees op een meer moderne wijze, binnen die context van contemporaire christen en sy of haar aanbiddingswijze verwoord? Nou, hier is my baie belangrik. Ek praat soveel keer oor geloof. Die type geloof waar die Here van praat. Dis een manier om te glo dat Jesus gesterf het op die kruis. Die duivels glo dit en hulle bewe. Maar dis 'n ander ding om te glo en het verander jou hart en dit laat jou op jou knieën val en dit jou hele lewe verander en jy jou alles oorgee aan die Here. En dit is hierdie selfde beginsel wat hier voorkom. Hierdie mense se godsdienst was net rituele geweest. Dit het nie uit die hart uitgekom. Dit sê ook terecht in Hebreërs hoofstuk 3 en Hebreërs hoofstuk 4, dat hulle kon nie in die Here se rus ingaan nie, want dit het nie deur geloof gegaan nie. Hulle aanbidding, hulle godsdienst het nie grond gevind in geloof nie. En daai geloof is daai geloof wat die hart verander. Daai wat seer maak om 'n lammetjie se keel te sny, praat van daai tyd. Maar dat het gewys het op die Godman, die Messias wat sou kom, hy sy lewe sou gee, die onskuldige, en boonop dat hy die seun van God is. As dit nie 'n mens se hart verander nie, wat gaan 'n mens se hart verander? En daarom word het so erg beskryf hierso. In die beskrywing van hierdie mense wat sy godsdienst so vlak is, nie rarig godsdienst van die hart nie, want die Bybel sê ook vir ons, met die hart glo ons, nie? Kom ons beweeg verder. Dit sê die Here is soos 'n magneet waar die nasies na hom toe trek. Hoe gebeur dit? Jesaja 66 vers 18 en 19. Maar ek ken hulle werke en hulle gedagtes. Die tyd kom dat ek al die nasies en die tonge versamel en hulle sal kom en my heerlikheid sien en ek sal 'n teken onder hulle doen en vrygeraaktes uit hulle stuur na die nasies, na Tarsus, Pol en Lut, wat die boogspan na Tabul en Javan, na die ver kuslande wat my tyding nie gehoor en my heerlikheid nie gesien het nie, en hulle sal my heerlikheid onder die nasies verkondig. Nou, ek gaan hierdie gedeelte lees wat in die lesie is, die laaste paragraaf, het sê, nadat God sy vyande verwoes het, Jesaja 36 vers 14 tot 17, toon hy sy heerlikheid aan die nasies, sodoende trek hy die nasies na Jerusalem, soos 'n magneet wat ysterveisels trek,
die Heere gee vir die heidenasies een teken, hoewel hy nie hier sê wat het is precies nie. Klaarblijklik verwijst het naar die vorige teken waarvan Jesaja melding gemaakt het, die feit dat God sy verbondsvolk vreugde en vrede skenk en dat die grond weer oeste sal voortbring, Jesaja 55 vers 12 en 13, wanneer hy sy heerlijkheid tentoonstel, hier sy volk na een tydperk van vertroosting te herstel, verwoesting, sy volk na een tyd van verwoesting te herstel, is het een teken dat hy weer een welbehaal in hulle het. Dit is net soos die reenboog wat Noag as 'n teken in die sonvloed ontvang het in Genesis 9 vers 13 tot 17. Nou, dit is moontlik, omdat die vraag hier so is, die Here is soos 'n magneet vir die nasies na hom toe trek. Hoe doen hy dit? En daar's een manier hoe al die nasies na die Here toe getrek het en vandag nog trek. Jesus het gesê, as ek verhoog word van die aarde af, sal ek alle nasies na my toe trek. En dis die groot trekpleister. Daai groot offer wat die Here vir ons gegee het. Dit breek enige hart. Maak nie saak wat jou agtergrond is nie. Maak nie saak wat jou geloof is nie. Maak nie saak wat jy geleer is nie. Maak nie saak wat jou oortuigings is nie. Wanneer 'n mens dit aanskou deur die Gees, dit daar's geen grense van ras, van taal, van kulture, van godsdienst nie. Dit dring tot 'n mens se hart in. Die laaste vraag hieronder, hulle sê, jy lees Jesaja 66 vers 5, dit sê nou weer, hoor die woord van die Here, jylle wat vir sy woord bewe, jylle broers, jylle haters, wat jylle verstoot om my naam wil, sê, laat die Here heerlik word, dat ons jylle vreugde kan aanskou, maar hulle sal beskaamd staan. Nou, nadat ons hierdie gelees het, vraag die vraag, wat beteken het om vir die woord van die Here te bewe? Hoekom verwacht die Here dit van ons? Wat het jy vergielig gesproke met jou hart gedoen as jy nie ontzag vir die woord van God het nie? Wat het jy vergielig gesproke met jou hart gedoen as jy nie ontzag vir die woord van God het nie? Wel, hierdie bewe is 'n bewe wanneer mens besef wie God is, hoe almagtig hy is, hoe groot hy is, hoe oneindig hy is, en dat hy mens geword het, dat hy in my plek kom lewe het, die sonde oorwin het, in my plek kom sterf het aan die kruis, en dat hy die dood selfs oorwin het, en hy die dood het opgestaan het, en nou vir my intree, hy wat die skepper van die heelal is, tree nou vir my in, en wanneer ek sê, Here, vergewe my, staan hy voor die Vader en sê, Vader, vergewe my, en hy toon sy bloed aan die Vader, en die Here vergewe. Wanneer een mens nie hierdie in gedagte hou nie, kan een mens word soos dit wat beskryf word hierso, in Jesaja 66 vers 33, wie een bees as offerslag, soos hy wat een man doodslaan, ander woord, hy slag die beest, maar hy sal sommer een man doodslaan, dat is geen verandering in die hart nie, wie een lam offer, soos hy wat ons in nek breek, was een type mens doen dit, en dan wil jy een lammetjie bring, maar dit is hoe jou hart is, dit is die gevaar wat ons loop, as ons nie vir die woord van die Here bewe nie, as dit nie inpak, een uitwerking het op ons harte nie, kopkennis is goed, maar kopkennis bring ons nergens nie. Daar is baie mense wat baie minder kopkennis het van die woord van God, wat enig in die hemel sal wees, maar wat hulle harte vir Here gegee. En daar gaan baie mense wees wat die Bybel baie goed ken, wat nie daar gaan wees nie, want hulle hart het nooit in die Here behoort nie. Kom ons gaan oor na Dinsdag toe. Dinsdag sê vir ons sendelinge, en kerkleiers. Hulle vraag ons moet Jesaja 66 vers 19 tot 21 lees. Dit is nou bietjie verder aan. Dit sê, en ek sal het teken onder hulle doen en vrygeraaktes uit hulle stuur na die nasies, na Tarsus, Put, Lut, wat die boogspan, na Tabul, na Javan, na die ver kustlande wat my tyding nie gehoor, my heerlikheid nie gesien het nie. En hulle sal my heerlikheid onder die nasies verkondig. Dit is ons nou die vers wat ons nou laaste gelees het. Nou gaan het aan, vers 20 en 21, en hulle sal al julle broers bring uit al die nasies
als offergave aan die Here. Nou luister mooi wat sê hierso. Wie gaan die broers uit al die nasies uitbring als offergave aan die Here? Dit is juist hierdie mense, hierdie nasies van Tarsus en Put en Lut, dis Tabul en Javan, is heidense nasies, hulle. En hulle sal al julle broers uitbring uit al die nasies als offergave aan die Here. Op paarden en op waans en in draagstoelen en op meeleesels en op kamele na my heilige berg na Jerusalem, sê die Here. Net soos die kinders van Israel die spysoffer in een riem voorwerp, in een rein voorwerp bring na die huis van die Here. En ook sal ek uit hulle priesters en leviete neem, spreek die Here. Nou hierdie is profesie wat die Jode natuurlijk nie te mag gemis het. Want hier praat het van heidene nasies, wat nou die werk gaan doen van wat die volk Israel moes gedoen het. En wat was die werk van die volk Israel geweest? Hulle moes die lucht van God in die wereld dra. Hulle moes die kennis van God, moes hulle in die wereld ingevat het. Die Jode het inderdaad sendingwerk gedoen. Ons lees in Matteus 23 vers 15, waar Jesus sê, wie julle skrifgeleerders en fariseërs geveinsd is, en die noem het, sê, want julle trek rond oor see en land om een bekering te maak, en as julle het geword het, maak julle om een kind van die hel, twee keer erger as julle self. So daar is nou negatieve konnotasie daar, maar hier so beaam Jesus wel die feit dat hulle wel sendingwerk gedoen het. Nou is een ding, hulle moes een lig wees vir die nasies rondom hulle, so dat hulle die heerlijkheid van die Here in hulle kon sien, maar hulle moes ook uitgegaan het na die ander nasies toe en mense vir die Here gaan wen het. En dit het hulle klaarblijklik gedoen, maar soos wat dit genoem is in die vorige hoofstuk, was hulle harte nie in die saak in gewees nie. Dit was net een ritueel, dit was net ceremonieel gewees. En die mense wat hulle gewin het, het hulle dan net soos hulle self gemaak. Ons lees in Romeine 12 vers 21, sê dat ek vermaan julle dan, broeders, by die ontferming van God, dat julle julle lichaam stel as een levende, heilige en aan die welgevallen offer, dat julle julle lichaam stel as een levendige, heilige en aan God welgevallige offer, dit is julle redelike godsdienst. So hier sien ons weer die idee, waar mense genoem word as een offer, as een heilige offer, as een beweegoffer. Want onthou wat ons gelees het in vers 20, kom maar kyk het weer daarna, en hulle sal al julle broers bring uit al die nasies as een offergave aan die Here. So hierdie mense wat hulle gaan wen vir die Here, gaan een offergave aan die Here wees. Ons het gelees in Numeri 8 vers 11, waar Aaron en die leviete ook een levendige beweegoffer vir die Here was. Die vraag wat hulle so vraag, hulle sê in Jesaja 66, beloof die Here, en ook sal ek uit hulle priesters en leviete neem, vers 21. Nou vraag het so waarop dui dit. So ons het nou so ver gesien in hierdie sendelinge en kerkleiers. In die eerste plek, dat die soos heidense nasies, wat kom en van die Joodse mense terugbring na Jerusalem, en dat hulle hierdie mense sal bring as een offergave vir die Here. Ons sien hierdie gedachte van mense wat gebring is of wat gebruik is of as een offer voor God staan, is een gebruik wat in die Bijbel, Nieuwe Testament en Oud Testament gebruik word. Maar nou sê vers 21, en ook sal ek uit hulle priesters en leviete neem, nou wie is hierdie hulle? Nee? Dit sê in 21. En ook sal ek uit hulle priesters en leviete neem. Wie is hierdie hulle? Hierdie hulle is daar die heidense nasies. En natuurlijk het die Jode dit heeltemal nie so ingesien nie. Dit sê so, die hulle waarvan vers 21 praat, is die al julle broers uit al die nasies in die voorafgaande verse. Dit dui dus op nie Jode. En uit hulle sou die Here sommige as aanbiddingsleiers kies, wat te same met hulle priesters en leviete georden is. Dit was een dramatische keerpunt in die verhaal van Godse volk. Voorheen het die Here slechts die afstammeling van Aaron as priesters georden, en as hulpers in daardie priesters
hulpers vir daardie priesters, slegs persone uit die stam van Lewi. Maar kyk nou wat sê 1 Petrus 2 vers 9 en 10. En die vraag is, van wie word hier gepraat? Petrus skryf hierso in 1 Petrus 2 vers 9 en 10. Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom, 'n heilige volk, 'n volk as eiendom verkry om te verkondig die deugde van hom wat julle uit duisternis geroep het tot sy wonderbare lig. Nou eerstens, let op, hy het hulle geroep uit die duisternis tot sy wonderbare lig. Julle wat vroeër geen volk was nie. So hierdie is nie die volk Israel nie. Hierdie is nie van die stam van Lewi nie. Julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is. Al wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. En onthou wat is hulle? Maar julle is 'n uitverkore geslag, 'n koninklike priesterdom. So priesterdom was nie net die volk Israel nie, maar dit was die stam van Lewi. En slegs die stam van Lewi. En slegs die direkte afstammelinge van Aaron mag hoë priesters gewees het. Maar hier word dan gesê, maar julle is uitverkore geslag. En hier praat hy met heidene, 'n koninklike priesterdom. En daarom sê dit so mooi, julle wat vroeër geen volk was nie, maar nou die volk van God is, aan wie toe geen barmhartigheid bewys is nie, maar nou bewys is. Woensdag praat verder hieroor, en ons gaan oor woensdag toe, 'n geloofsgemeenskap. En hulle vraag ons beweeklik in Jesaja 66 vers 21 is kort, wat sê, en ook sal ek uit hulle priesters en leviete neem, spreek die Here. Nou hy sê so die Israeliete wat 'n koninkryk van priesters en heilige nasie was. Hier is in Exodus 19 vers 6. Met spesiale priesters as verteenwoordigers van die volk tydens aanbidding, dit wil sê priesters wat as aanbiddingsleiers gedien het. Toch sou nie Jode uiteindelik ook aanbiddingsleiers word, soos ons nou sien hier so in Jesaja 66 vers 21. Dan vra hulle, hoe sou hierdie verandering die herboude Joodse geloofsgemeenskap raak? En jy kan gaan lees daarso Matteus 28 vers 19, Handelinge 26 vers 20, Galasiërs 3 vers 28, Kolossense 3 vers 11, 1 Timoteus 3 vers 16. En los vir ons 'n antwoord hierop. Hoe sou hierdie veranderings die herboude Joodse geloofsgemeenskap raak? Los vir ons asseblief die kommentaar op ons YouTube-blad, Facebook en op ons webtuiste. Ons hoor graag van u. U word 'n vraag gevra, wanneer is hierdie profesie oor die afbreek van die skeidsmuur tussen Jood en nie-Jood vervul? Dit is nogal 'n interessante vraag. Wanneer is hierdie profesie oor die afbreek van die skeidsmuur tussen Jood en nie-Jood vervul? Wat is hierdie profesie? Dat hierdie heidene, dit nie nou net met die volk, die Israeliete, die stam van Juda, die stam van Lewi gaan wees, wat die boodskap na die wêreld moet vat vir die lig, wat die heilige priesterdom vir die wêreld moet, vir die Here aan die wêreld moet wees nie, maar ook die heidene, hulle vra wanneer is hierdie profesie vervul. En as ons gaan na Daniël toe, Daniël hoofstuk 9, is daar 'n profesie gegee, Daniël gesê is, 70 sewetalle is oor jou volk en jou heilige stad bepaal. Nou 70 sewetalle, 70 maal 7, dat die mens dink in die kere wat, daar is vir Jesus gevra, hoeveel keer moet my broer vergewe? Tot 7 keer? En Jesus sê 70 maal 7 keer. Hierso is daai getal, 70 maal 7 keer, is daar genade en kans gegee in die volk, hoor wat sê dit. 70 sewetalle is oor jou volk en jou heilige stad bepaal, om die goddeloosheid te volëindig en om die maat van die sondes vol te maak, en om die ongeregtigheid te versoen, en om ewige geregtigheid aan te bring, en om gesig en profeet te beseel, en om wat hoogheilig is te salf. So hierdie tydperk is waar die volk genadig was, genade bewys is, waar hulle die kans gegee het, om tot die Here terug te keer, om die lig aan die wêreld moet wees, om hulle harte vir die Here te gee. 70 sewetalle, dit werk het, 70 maal 7 is 490. Maar nou gaan dit aan hierson. Dit is nou oor jou volk, hier word met Daniël gepraat, nou wie is die volk van Daniël? Dis die Jode, dis Israel. So 490 en is nou 'n profetiese jaar, daar studies daar oor, as jy belangstel, laat my weet, ek kan vir jy skakel stuur.
490 jaar is op kant op sy gesit vir die volk wat hulle tyd het. En dan sê dit hier so in vers 25, nou moet julle weet, ek sê Daniel 9, nou moet julle weet en verstaan van die uitgang van die woord af om Jerusalem te herstel en op te bou tot op 'n gesalfde. Nou van wanneer af? Wanneer die woord uitgegaan het om Jerusalem te herstel, nee? Tot wanneer tot op 'n gesalfde, tot op 'n vors is 7 sewetalle en 62 sewetalle. So, dit is 69 maal 7 wat 483 is. Nou die 70 sewetalle is 490 en hierdie tot by die vors tot by die gesalfde is 483. So daar is 'n 7 jaar verskil. Nou as jy dit vat van die tyd wat die woord uitgegaan het om Jerusalem te herstel, dan sal die mens kom by die jaar 34 na Christus. Dis nou die 490 jaar. Daar 490 jaar, 70 maal 7 tydperk wat vir die volk gegee is, daai genade tyd vir hulle om hulle saak met die Here reg te maak, om dit wat die Here vir hulle gegee het om te wees, om dit te vervul. Maar ons weet hulle het dit nie gedoen op einde van die dag nie. En wat het gebeur in 34 na Christus? Ons lees daarvan in Handelinge 6, van vers 8 tot by Handelinge 7, tot die einde van hoofstuk 7, waar Stefanus gestenig is. En daar het die tyd geëindig vir net die volk van Israel om die die heilige priesterdom vir die Here te wees. So wanneer het dit vervulling gekom? Ons lees daarvan in Handelinge vanaf hoofstuk 8. Julle moet het gerus hoofstuk 6. Hoe het ek nou gesê? Handelinge. Ek het hier seker maak. Handelinge hoofstuk 6. Tot aan die einde van Handelinge hoofstuk 7. Gaan lees het gerus wat daar gebeur het. Dit bring ons dan aan die einde van woensdag. Ons gaan donderdag toe. En donderdag sê vir ons, so sal julle nageslag en julle naam bestendig wees. En nou gaan ons kyk na Jesaja 66 vers 22 tot 24, is nou die laaste verse van die boek Jesaja. En het lees soos volg. Want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek maak voor my aangesig sal bestaan, spreek die Here, so sal julle nageslag en julle naam bestendig wees. En elke maand op die nuwe maan en elke week op die Sabbat sal alle vlees kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here. En hulle sal uitgaan en die lyke sien van die mense wat teen my opgestaan het, want hulle wurm sal nie sterwe en hulle vuur sal nie uitgeblus word nie, en hulle sal afgryslik wees vir alle vlees. Nou word die vraag gevra hierso. Hulle sê ons moet kyk na 22. Wat sê dit vir ons? Watter hoop kan 'n mens hier uitput? Nou, Jesaja 66 vers 22 sê, want soos die nuwe hemel en die nuwe aarde wat ek maak voor my aangesig sal bestaan, spreek die Here, so sal julle nageslag en julle naam bestendig wees. Nou, soos ek vroeër gesê het, ons het al reeds na so iets gekyk, waar het praat van die nageslag. Hulle nageslag sal saam met hulle wees. Almal wat al iemand in die dood afgestaan het, weet diep binne, of hulle in God glo of nie in God glo nie, weet diep binne, dis nie reg nie. Dit is net nie reg nie, dit hoort nie so nie. Dit moet nie so wees nie. Maar dank die Vader, ons het die hoop, nie soos wat die kinders geleer word in die sterrekundige boeke wat sê dat alles gaan tot die einde kom vir ewig nie. Het ons die opstandingshoop en ons weet ons geliefdes gaan eerst opgewek word en ons wat dan oorbly, gaan saam met hulle in wolke weggevoer word, die Here tegemoet in die lig. En so sal ons altyd by die Here wees, en by ons geliefdes, en ons geliefdes by ons. En ons het daai hoop waaraan ons kan vashou. Die lesie sê, hier het ons die belofte van die ewige lewe, in 'n herskepte wêreld, een sonder sonde en die dood, sonder swaar kry en lyding. Openbaring 21 vers 4, wat ons nou al reeds gelees het, so mooi, en God sal al die trane van hulle oë afvee, en daar sal geen dood meer wees nie. Ook droefheid en geween en moeite sal daar nie meer wees nie, want die eerste dinge het verby gegaan. Ons lees in Jesaja 66 vers 23, en elke maand op die nuwe maan, en elke week op die Sabbat, sal alle vlees kom om te aanbid voor my aangesig, sê die Here. Nou word die vraag gevra met hierdie vers.
Let op die beschrijving van die nieuwe hemel en die nieuwe aarde in Jesaja 66 vers 23. En dan vraag hulle, hoekom word nieuwe maansfeeste hier saam met die Sabbat genoem? Nou, ons weet dat die nieuwe maansfeeste was deel van die ceremoniële wette geweest. En die ceremoniële wette het gekom als gevolg van sonde. Maar die Sabbat was ingesteld geweest voor die sonde, voor die ceremoniële wette. Die Sabbat staan apart, staan een kant, nie dieselfde as nie. So die vraag is, hoekom is hier nou iewes skielik nuwe maanfeeste wat saam genoem is? Ek wil hierdie gedeelte in die lesie vir ons lees, hierdie paragraaf. Een mens kan hierdie moeilike Bybelvers op uiteenlopende maniere interpreteer. Hier is een van hulle. God het die Sabbat voor die ingebruikneming van die offerstelsel ingestel. Die weeklikse Sabbat het weliswaar een ereplek in laasgenoemde gehad. Toch was en is die Sabbat een losstaande instelling, waar die ceremoniële wette vooraf gaan. Derhalve sal Sabbatviering in die herstelfase na die wederkomst en op die nieuwe aarde daarna onverpoosd voortgaan. Nergens in die Bijbel lees een mens van nieuwe maansfeeste, wat soos die Sabbat, losstaande aanbiddingsgeleentheid vier nie. Inteendeel, die nieuwe maansfeeste was deel van die offerstelsel. Nietemin gaan die nieuwe maansfeeste dalk een speciale aanbiddingsgeleentheid op die nieuwe aarde wees. Maar nie noodwendig een rustdag soos die weeklikse Sabbat nie. Miskien hou die toekomstige nieuwe maansfeeste verband met die maandelikse siklus van die boom van die lewe. Ons lees daarvan natuurlijk in Openbaring 22 vers 2 wat sê, in die middel van sy straat, weerskante van die rivier, was die boom van die lewe wat 12 maal vrugte dra en elke maal sy vrugte gee en die blare van die boom is tot genesing van die nasies. Dan sê dit verder oor die spesifieke betekenis van Jesaja 66 vers 23, kan ons dus nie uitsluitsel gee nie. Wat wel van kardinale belang blyk te wees, is die feit dat die kinders van die Here hom tot in alle ewigheid sal aanbid. Dit wil voorkom dat iets gebeur met die beeld. Die vraag word hier gevra, waarom eindig Jesaja op so 'n ontstellende noot? Nou kom ons kyk, wat is hierdie ontstellende noot waarop hy eindig? Dis nou die laaste vers, vers 24, en het sê, en hulle sal uitgaan en die lyke sien van die mense wat teen my gesondig het, want hulle wurm sal nie sterwe en hulle vuur sal nie uitgeblus word nie, en hulle sal afgryslik wees vir alle vlees. En ja, dit is 'n negatiewe, op 'n negatiewe noot. Maar is dit? Is dit? Ek gaan weer lees. En hulle sal uitgaan, wie is hierdie hulle? Dit is die gereedes van die Here. Uitgaan uit wat uit? Uitstap uit die nieuwe stad Jerusalem uit. Die stad wat uit die hemel uit neergedaal, soos het ons lees in Openbaring 21. En hulle sal uitgaan en die lyke sien van die mense wat teen my opgestaan het, want hulle wurm sal nie sterwe en hulle vuur sal nie uitgeblus word nie, en hulle sal afgryslik wees vir alle vlees. Nou hierdie gedeelte sê die mense, as sien jy daar so, en hulle wurm sal nie sterwe nie, en hulle vuur sal nie uitgeblus word. Met ander woorde, daar sal tot in alle ewigheid een wurm wees wat hulle vreet, en tot in alle ewigheid een vuur wat hulle brand. Nee, let wel wat die vers sê. Dit sê, en hulle sal uitgaan en die lyke sien. Een lyk is nie iemand wat lewendig is nie. Een lyk is iemand wat dood is, wat nie kan beweeg nie, wat nie kan praat nie, wat nie kan voel nie. Dit sê, en hulle sal uitgaan en die lyke sien van die mense wat teen my opgestaan het, want hulle wurm sal nie sterwe. My antwoord, die wurm sal opeet tot daar niks meer is om op te eet nie. Daar sal nie een inenting wees, daar sal nie een inspuiting wees, of daar nou een inspuiting kwansys is vir die coronavirus. Daar gaan nie een stop wees aan hierdie wurm wat hulle gaan eet nie. Hierdie wurm gaan hulle verorber. Dan sê dit volgende, en hulle vuur sal nie uitgeblus word. Met ander woorde, hulle sal brand tot daar niks oorbly nie. Niemand gaan kom in die middel van die proses van die vuur en die vuur uitblus, sodat hulle kan aanhou lewe nie. Nee, dit gaan totale vernietiging wees. En het sê dan nog verder hier so, en hulle sal afgryslik wees vir alle vlees. Ons lees dieselfde idee in Maleagi hoofstuk 4. In Maleagi hoofstuk 4 van vers 1 lees ons volg, want kyk,
die dag kom en het brand soos 'n oond, dan zal al die vermetelis en allemaal wat goddeloosheid bedrywe, een stoppel wees. Nou, wie van u weet wat is een stoppel? Een stoppel is ons daai gedeelte van die oes wat oorbly, wat as jy ombrand word, die as en die wind waai om weg. Een stoppel wees, en die dag wat kom, sal hulle aan die brand steek, sê die Here van die leerskare, sodat dit vir hulle geen wortel of tak sal oorlaat nie. Daar is hy, daar sal niks oorbly nie. En dit is die goeie nuus van hierdie laaste vers in Jesaja. Daar gaan geen boosheid meer wees nie, daar gaan niemand meer wees wat gaan kwaad doen nie. Die Here gaan het heeltemal vernietig. Maar, vers 2 van Maleagi 4, maar vir julle wat my naam vrees, sal die son van geregtigheid opgaan, en daar sal geneesing onder sy vleels wees, en julle sal uittrek en huppel soos kalvers uit die stal, en julle sal die goddelose vertrap, want hulle sal so stof wees onder julle voetsole, op die dag wat ek skep, sê die Here van die leerskare. So hier, as jy hierdie twee gedeeltes kombineer, praat het hierso van die gereddes, wat op einde van dag in die nieuwe stad Jerusalem sal uitgaan, nadat die goddelose vernietig is, en hulle gaan met hulle voete in hulle as en hulle stof inloop, en ons gaan aanskou hoe die Here die aarde gaan niet maak, gaan niet skep, nadat die aarde gereinig het met vuur. En dis hoekom ek dink en ek sien vers 24, as goeie nuus, want die kwaad, gaan heeltemal uitgeroei word, hulle wurm gaan nie sterf en halfpad eet, en hulle gaan aanhou met hulle boosheid nie. Hulle vuur gaan nie geblus word, voordat hulle verwoes is, en hulle kan aangaan met die boosheid nie. Die boosheid gaan vir ewig, daar gaan nie wortel en tak, die boosheid gaan sy kop nie tweede maal uitsteek. En dit is goeie nuus vir ons en vir die heelal. Vrydag, vir verdere studie is hier so aanhaling, The Great Controversy, bladsy 678, wat ek u nooi om te gaan lees, as u nie die lesie het nie, gaan kry dit asseblief daarso op ons YouTube blad aan die onderkant. Ek sal ook een skakel daarso vir u laat, wat die lesie in audio en ongelukkig in Engels, iemand wat die lesie lees, vir diegene wat nie kan lees nie, ek weet ek het onder andere een blinde vriendin, Mitsie, hallo Mitsie, net so een shout-out vir jou, vir diegene wat nie kan lesie, wat blind is, so dat jy ook in audio die hele lesie woord vir woord kan hoor. Ek los die skakel hieronder, en Mitsie, ek sal die skakel vir jou stuur. As daar enig iemand is wat het nodig het, laat my weet, en ek sal vir julle die skakel ook stuur, persoonlik. Dan is die twee vraag wat gevra word, vraag vir bespreking, waarom is die belofte oor 'n ewige lewe in 'n nuwe hemel en op 'n nuwe aarde, die hoeksteen van ons christelike geloof, het ons geloof enige nut sonder daardie belofte? Nee, want as die lewe net die eindig, wanneer ons doodgaan, wat ons om na uit te sien? So ja, die ewige lewe op 'n nuwe, en hoe wil jy die ewige, God het juist die toegang tot die boom van die lewe gebewaak, sodat die mens nie van die boom van die lewe moet eet en lewe in sondig en moet lewe in sonde nie, vir ewig nie. So om vir ewig te lewe in sonde, niemand wil dit hê nie. So 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde gaan gepaard met 'n ewige lewe. Waar daar geen pyn, smart ooit sal wees nie. Ek kan nie wag nie. Ek kan my eie plaas hê. En ek hoef nie die deure te sluit nie. Ek hoef nie bekommerd te wees geaangeval word nie. Mag die Here dat daai dag gou kom en 'n einde maak in hierdie wêreld. Los vir ons julle gedagtes en julle kommentaar asseblief hieronder. Tweede vraag, lees 2 Petrus 3 vers 10 tot 14. Hoe weerspieël hierdie Bybelverse dieselfde idee as Jesaja 66? Ons nog kyk na Jesaja 66 en dan gaan ons sien dat 2 Petrus 3 vers 10 tot 14 het dieselfde gedagtes, dieselfde lesse wat hier gegee word. Dit lees ons volg. Ek lees 2 Petrus 3 vers 10 tot 14. Maar die dag van die Here sal kom soos 'n dief in die nag, waarin die hemele met gedruis sal verbygaan en die elemente sal verbrand, en die aarde en die werke wat daarop is sal verbrand, terwyl al hierdie dinge dan vergaan. Hoedanig moet julle nie wees in heilige wandel en godsvrug nie, julle wat die koms van die dag van die Here verwag en verhaas, waardeur die hemele deur vuur sal vergaan en die elemente sal verbrand en versmelt. Maar ons verwag volgens sy belofte nuwe hemele en 'n nuwe aarde
waarin gerechtigheid woon. Daarom geliefdes, terwijl jullie hierdie dinge verwag, beijver jullie dan dat jullie vlekkeloos en onberispelijk voor hom gevind mag worden in vrede. Wow, prachtige woorden. En baie duidelijk sien ons hier diezelfde sentimente wat ons nou gekry het in Jesaja 66, ook in 2 Petrus 3 13 tot 14, net in een baie korter weergawe. So hierdie is een prediking, roeping van die Heere recht hier, die Oud Testament en die Nieuwe Testament. Broers en sisters, ek sê vir jy baie dankie dat jy saam met ons aangesluit het. Jammer oor die beeldprobleem, nou jy sal aan die einde van ons les, maar ek glo dat jy daarom alles kon hoor. Baie dankie vir elkeen wat ook een bijdrage maak aan ons bediening, die SSL, Sabbatskool les. Ons is een project of een bediening van die Welkom Seeuwendag Adventiste Kerk. En as jy vir ons enige geldkie stuur, gaan het naar die kerkse bankrekening toe, waar ons een kolom daar so het, en waar daar een raad is, wat die besluit neem oor wat met die geld gebruik word. So die geld sal wel wys gespandeer word, die offers wat jy aan ons bring. Baie, baie dankie van elkeen wat gee, en as het van jy wat nog gee nie, dink daar oor, bereid oor om vir ons elke maand miskien een klein bedragje te gee, wat jy nie baie sal voel nie, so dat ons hierdie werk kan verder vat. Ons begin natuurlijk nou volgende week met die nieuwe kwartaal. Die formaat gaan bykie verander. Ek gaan in die loop van die week gaan ek vir u die formaat verduidelik op een video en ek sal dit uitstuur op al die platforms waar ons uitsaai. Want ek wil graag hê dat u, elkeen van u ook een geleentheid het om deel te wees van hierdie besprekings. Die idee gaan wees om soos een podcast te hou waar enige iemand op die Zoom kan insluit en saam met ons kan gesels en kommentaar lewer waar ons dan allemaal saam met die lesie kan bespreek, maar meer daaroor later in die week. Ek sluit af met die opsomming en dan gaan ek afsluit met gebed. Die opsomming is soos volg: Jesaja bied die leser ongelooflik wydlopende toekomstblik. Die Heere sou nie net die destydse Joodse volk as geloofsgemeenskap suiwer en herstel nie, maar dit ook sodanig vergroot sodat alle nasies deel daarvan kon en voortaan kan wees. Hierdie heropbou van die gemeenskap van gelowiges sal uiteindelik tot een herskepping van die ganse aarde lei, een nieuwe wereld bestel waarin die teenwoordigheid van die Here sy kinders vir ewig en altyd sal troos. Amen, mag dit gou kom. Kom, ons sluit ons oor. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie groot eer en hierdie hoop wat ons het in 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde. Ag Heere Jesus, wil nie u nie asseblief gou kom en die einde maak aan hierdie wêreld nie. Maar Heere, intussen help ons om getrou te bly, om naby aan u te bly. Heere, sodat ons nie soos die Joodse volk van oud sal wees, waar ons 'n leeg godsdienst het, waar ons harte nie betrokke is nie. Help ons Heere asseblief om u te dien uit in geloof en 'n lig vir u te wees in die wêreld daar buite, sodat u liefde deur ons kan straal. Hemelse Vader, wees met elkeen wat luister, elkeen wat kyk, sal jy hulle spesiaal sien, en mag ons weer volgende week op mekaar kom, volgens u wil in Jesus se naam. Amen. Baie dankie, broers en susters, tot volgende week, Godsryke seën.